Ons jaag dat die klippe spat. Ek is Jannie Rousseau en ek is gevra om iets oor myself te sê en iets oor my belangstelling in motors te sê. As ek oor motors moet praat, moet ek noodwendigerwys oor my vrou praat, vir redes wat ek binnekort sal verduidelik. Ek is getroud met Sonel. Ons is reeds meer as 40 jaar getroud. Ons het twee kinders. Ons seun is 'n operasionele direkteur van 'n ligfotografie en kartografie maatskappy. Ons dogter is 'n ouditeur in Kaapstad en ons dogter is getroud met 'n joernalis. Ek het my vrou baie jare gelede ontmoet toe sy 'n student was. Ek het hierdie pragtige student in 'n dameskoshuis se voorportaal gesien, seker gemaak dat ek haar ontmoet. Destyds was daar sulke glasafskortings tussen telefoonhokkies teen die kant. Ek het in die een ingegaan en na die een langsaan gebel, na ek haar naam uitgevind het en gevra om met haar te praat. Een van die beste stappe wat ek nog in my lewe geneem het. Ek het 'n belangstelling in ou motors en ek en my vrou gaan op ou motortydrenne. Nou, mense wat tydrenne op televisie sien, vermoed dat ons jaag dat die klippe spat. Dis nie die geval nie. Hierdie is klassieke motors, versamelbare motors. Die motors moet ouer as 25 jaar wees om te mag deelneem, want die motors is werklik baie geld werd. So die tydren is op teerpaaie, gewoonlik iewers uit Gauteng uit, deur Eswatini, voor in Swaziland, na Maputo toe. En ek bestuur die motor en my vrou is die navigator. En hierdie tydren bestaan uit tyd, afstand, akkuraatheid. So om vir sekere afstande teen 'n sekere gemiddelde spoed te ry. Ons het gevind dat daar net twee goed is wat in 'n tydren belangrik is. Die eerste een is moenie verdwaal nie en die tweede een is moenie met die navigator beklei nie. En nommer 1 lei baie dikwels tot nommer 2. So dit is vir ons 'n stokperdjie wat ons regtig baie geniet. Op hierdie oomblik het ek twee ou motors. Ek het 'n 1982 Mercedes-Benz 280 SL en ek het 'n 1993 Mercedes-Benz 190E. Ek het voorheen meer motors gehad, maar ongelukkig het ek geen vermoë om self daaraan te werk nie. En toe het ek een Saterdagoggend wakker geword en tot die gevolgtrekking gekom dat my stokperdjie nie meer vir my lekker is nie. Ek het toe al die motors verkoop behalwe die 280 SL, maar na omtrent 'n jaar het ek te veel na die 190E Mercedes verlang. Toe het ek hom gaan terugkoop by die persoon wat hom by my gekoop het. So my kar is nou weer terug by my.